Soldiers from the 10th Division of the Red Army are swarming into the small town of Jingda-Anhui as they retreat from nationalist forces during the infamous Long March. John and Betty Stam are missionaries with China Inland Mission who have only been in China for a short time. They have a 3-month-old daughter named Helen. A local magistrate warns the Stams about the approach of the communists and urges them to flee. By the time they want to slip out of the city, it is too late. The communists are literally on their doorstep. After robbing the couple, the communists first dragged John and then later Betty and the little Helen from their home to a local jail. The constant and ruthless attacks against Christians in Nigeria has left over 300 of these children at this Christian orphanage and school in the southwestern part of the country without one or both of their parents. Many of them have witnessed unspeakable horrors and bear emotional or physical scars. When ISIS militants moved into northern Iraq, they marked Christian homes and businesses with the Arabic letter Nun, or N. This single letter conveyed the powerful accusation that the occupants were Nazarenes, people who followed Jesus of Nazareth rather than Islam. When ISIS came, they were telling the Christians, either you pay the tax, convert to Islam, be killed, or leave. En as jy nou wonder waaroor die filmpie gaan wat jy nou net gekyk het, gaan jy aan die einde van ons gesprek dit verstaan. So sit dit 'n bietjie in jou agterkop, dink 'n bietjie daaroor. Ons praat oor Efesiërs 4 vers 29 tot 32 en ons praat oor die Heilige Gees. En dalk is dit nou nie wat jy sou wou verwag ons moet sê oor die Heilige Gees nie, want 'n mens wil graag hierdie toerus met krag en die salwing en praat in tale en al hierdie heerlike goed van die Heilige Gees wil jy hê. Maar jy kan nie daar begin nie. 'n Mens begin by die begin. En Efesiërs 4 vers 29 tot 32 praat baie belangrike goed oor wat maak 'n mens 'n navolger van die Here? Want as jy in Efesiërs 5 vers 1 kom, dan praat hy van navolgers van die Here. Wees julle dan navolgers. Want dis ons hele tema. Ons is nie maar net Christene nie. En ons wil selfs nie eens net kinders van die Here wees nie, maar ons wil navolgers van die Here wees. Ons wil sy volgelinge wees. So, kyk 'n bietjie mooi na hierdie skrif. Ons praat oor die uitspraak wat sê, bedroef nie die Heilige Gees nie, want hy's 'n persoon. Wat sê hy is dit? Hoe bedroef 'n mens die Heilige Gees? En dan sien jy daar 'n lys goed wat hy sê. Hy praat van vuil woorde. Eintlik praat die Grieks van vrot woorde, korrupte woorde. Dit gaan oor vloek, vuil grappe, beledigings, afbreek, verneder, die spot dryf met, woede, skinder, roemers versprei, leuns, afbrekende kritiek, opmerkings, aanmerkings, cheap shots, veroordeel. Ek het net 'n grap gemaak. Ek was nie ernstig nie. As jy mooi na die Griekse sinskonstruksie gaan kyk, dan's die uitspraak hier baie ernstig. Hy begin eintlik met alle en elke vuil woord, alle en elke, al hierdie goed wat ek nou van gesê het, hy sê alle en elke, en dan eindig hy met 'n uitroepteken, nie, moenie. Hoekom dink jy is dit so belangrik? As 'n mens nou dink aan bedroef die Heilige Gees en wat maak dit 'n ou dalk sondig teen die Here, wil al hierdie groot goed aandink. Oorspel en prostitusie en alkoholisme en moord en al die groot goed. Hoekom op die aarde? As hy praat van bedroef die Heilige Gees, praat hy van woorde. Miskien ons het daaroor gepraat laasweek of wanneer, het ons gepraat oor die krag van klank en die krag van woorde, want lewe en dood is in die mag van jou tong. Elke keer wat jy jou mond oopmaak en iets sê, is dit lewe of is dit dood? Nou, gaan kyk 'n bietjie wat sê Romeine 3 vers 13 en 14. En as die mense dit aanvanklik daar lees en jy hoor, hy sê hulle, dan dink jy, okay, dis nie ek nie daai. My keel is nie 'n oop graf nie. Dis nie slange wat in my mond rond speel nie. Maar as jy 'n bietjie vorentoe kyk 'n bietjie daar by vers 10 rond, dan sê hy,
Almal het gesondig, ons nie een is geregverdig nie, nie een is regverdig nie. Nie een is regverdig nie, so daai hulle is eintlik ons. Ons kele is oopgrafte. So, en ag, kom ons wees brutaal eerlik met mekaar. Ons is almal skuldig. So, hy gaan verder, dan sê hy, hoe moet ons praat? Hy sê, woorde wat stig, opbou, genade gee, al die tyd, in elke omstandigheid, elke woord, net goed, net genade, al die tyd. Trek 'n streep deur al daai verskonings wat ons maak van ek is uitgelok en ek was moeg en ek is gestres en ek het nie gedink nie en ek het dit nie bedoel nie. Ons regverdig mos op 'n klomp maniere ons geestelike diarree. Party mense sê ons het die gawe om my te irriteer, haal die slegste uit my uit. Wat sê die Bybel hiervan? Bedroef nie die Heilige Gees nie. Daai woord bedroef is 'n baie diep woord, dit is die diepste emosie van pyn, wat jy aan iemand veroorsaak wat jou baie lief het. Jy kan net iemand baie naby aan jou so seer maak. So wat jy ook al sê, vir watter rede ook al, kan die Heilige Gees laat huil. Want die Heilige Gees gee om vir elke mens. Hy wil elkeen oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Hy is elke dag besig om aan mense se hartsdeure te klop. Hy wil elke dag mense aan die Here voorstel. En wat ek sê, help die Heilige Gees of werk teen hom. Of ek is sy vernoot, of ek breek af wat hy besig is om te doen. En dit bedroef die Heilige Gees, dat ek eintlik sy vernoot is, maar nou teen hom werk. Vers 31 gaan verder in Efesiërs. En hy sê, dit is eintlik nie net eers my woorde wat hom bedroef nie, maar ook my gesindheid. Selfs die goed wat ek nie sê nie, kan die Heilige Gees bedroef. Wat gaan in jou hart aan? Wat gaan in jou emosies aan? Hoe dink jy oor ander mense? Hoe dink jy oor party mense? Want dit wat jy dink is of trappe na die hel of trappe na die hemel. Dan praat hy van bitterheid. Alle bitterheid moet van julle af weggeweer word. Die woord beteken die skerp pyn wat veroorsaak word deur iemand wat jou te na gekom het. Dis 'n reaksie wat jou keer om helder te dink. Want wat in jou hart gaan begin, eindig op jou lippe. Vers 32, lees dit daar. Vriendelikheid beteken hier om vir iemand goed te wees wat jou uitlok en aanval, om uit te reik na iemand wat dit nie verdien nie, en nie te straf wie dit verdien nie. Dis waghalsig, né? Dis 'n waghalsige manier van lewe, want mense kan dink jy is 'n swakkeling en dat hulle op jou kan trap. Ontferming beteken ek gee om, ek sluit niemand uit nie. Ek sluit niemand uit nie. Vergewe mekaar. Is nie vir jou interessant dat in die Engelse woord forgiveness is die middelste woord give. Vergewe mekaar. Vergewe is 'n geskenk wat jy gee vir iemand wat dit nie verdien nie. En jy kan dit net doen as jy by die kruis was. Die kruis. 'n Verskriklike misdaad betaal 'n onmoontlike skuld. As jy daardie dag by die kruis was, sou jy net die geweldige stank van die dood gekry het. Maar ek dink vir God was dit die soetste reuk denkbaar. Baie keer dink ons nie hieraan nie. So dis waar die filmpie aan die begin inkom, waar jy iets gesien het van mense wat 'n prys betaal om die Here te dien. Onregverdig behandel word, in tronke gegooi word, verneder word, skade aangedoen word, selfs doodgemaak word ter wille van die Here. En dat oral al die verhale wat jy lees, dat hulle eintlik met vergifnis, soos Jesus, wat hulle voorgegaan het, met vergifnis op hulle lippe, selfs sterf. Soos Jesus wat gesê het, Vader, vergewe hulle, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. So, nou toets ons osself hier aan, nou is dit die spieël vandag. Jy sê jy is 'n navolger van die Here. Meet jou in hierdie skrifte. Sê vir my, dink jy dis tyd dat ons opnuut, ek wil amper sê, elke dag voor die Here gaan lê en sê, help my en vergewe my. Sal julle 'n bietjie dit bespreek? Praat 'n bietjie onder mekaar, is dit regtig moontlik om tot daar te kom? Sê my, is dit moontlik? Hoe gaan dit moontlik wees? Gaan jy dit self regkry? Gaan jy dit in jou eie krag regkry?
Wat het jy nodig om tot daar te kom, of dalk wie het jy nodig om tot daar te kom? Dan praat julle daaroor.